Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons is hierdie week by les 11 vir 2 tot 8 September om die opperste loyaliteit aan Christus te bewys. Ons geheetekstvers vind ons in Efesiërs 6 vers 9 dit lees. En Here doen dieselfde teenoor hulle en laat staan die dreigemente, omdat julle weet dat ook julle eie Here in die hemel is en by hom geen aanneming van die persoon nie. Efesiërs 6 vers 9, ek lees weer. En Here doen dieselfde teenoor hulle en laat staan die dreigemente, omdat julle weet dat ook julle eie Here in die hemel is en by hom geen aanneming van die persoon is nie. Efesiërs 6 vers 9. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie lessies wat ons elke dag kan bespreek. Dankie Hemelse Vader dat ons saam kan redeneer en dankie vir u seën ook elke dag en dat ons hieruit kan leer. Seën ons ook vandag, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by donderdag 7 September. Slawe eienaars wat slawe is. Nou, soos wat ek nou reeds vermeld het met woensdagse les, is hier een paar dinge waarmee ek nie saamstem nie, en jammer dat ek dit so doen. Die plan is om net dier die les te gaan en vir jou te laat weet wat in die les is, maar as daar iets is waarmee ek nie saamstem, iets wat nie vir my reg lyk nie, ek gaan dit noem, excuse, help my reg, as jy voel ek is bietjie van die pad af. Ek sal het rarig waardeer, ek wil baie graag in gesprek met julle wees oor die sieninge van hierdie les. Maar kom ons gaan na vandagse les toe. Donderdag 7 September, slawe eienaars wat slawe is. Nou, as ons kyk na Efesiërs 6 vers 8 en 9, wat ons nou al gelees het hierdie week, kom ons kyk weer daarna, omdat julle weet, dat elkeen vir die goeie wat hy doen, loon van die Here sal ontvang, of hy een slaaf is, of een vryman. Nou let op hier so, dit sê of hy een slaaf is, of een vryman. Vers 9, en Here, dis nou die meesters van hierdie slawe, doen dieselfde teenoor hulle, en laat staan die dreigemente, omdat julle weet, dat ook julle eie Here in die hemele is, en hy hom geen aanneming by die persoon, en by hom geen aanneming van die persoon is nie. Nou sê die lesie hier, so die skrywer van die lesie, Paulus spreek die Here slawe eienaar skerp aan, en onderskei duidelik tussen die Here, Grieks, hoi, kurioi, Here, wat een gewoonte gehad het om hulle slawe te dreig, en tussen die Here, Grieks, hoi, kurios, Christus, by wie daar geen aanneming van die persoon is nie. Dus as jy kan sien, ek het rooi geonderstreep, as ek het rooi onderstreep, beteken dit, ek stem nie so lekker saam met dit nie. En die rede daarvoor, ek weet nie of wat se vertaling boek gebruik het nie, ek gebruik die Strong's Griekse vertaling, en volgens hom, hier so waar die woord Christus gebruik word, in die Efesiërs 6 vers 6, is die Griekse woord Christos, wat beteken anointed of Messiah, wat gebruik word vir die naam te verwys na Jesus. En dan in hierdie volgende verse, Efesiërs 6 vers 7 vers 8 en vers 9, waar die woord Here, wat praat van die Here Christus, hoofletter, of kleinletter Here, wanneer praat van die Here na die vlees, of meester, wanneer het praat van die meester in die vlees, en meester, hoofletter meester, wanneer het praat van die Here, in alle gevalle word het genoem, gepraat van dieselfde woord, die woord kurios. Supreme in authority, that is controller by implication, mister, as a respect of title, God, Lord, Master, Sir. So dieselfde woord is gebruik in die Strong's vertaling. So ek weet of hy miskien die persoon een ander vertaling gebruik nie, maar toe we gaan kyk het na dit, sien ek nie, dit is nie dieselfde nie. Nou sê die les ook hierso vir ons, hy sê aan hulle is nou Petrus, wat aan die slawe eienaar sê, hy sê aan hulle om op te hou
om hulle slawe te dreig. Een algemene praktijk in 'n tyd toe slawe-eienaars een groot verskeidenheid strawwe toepassings het wat lyfstraf, seksuele aanranding om verkoop te word en so van jou geliefdes geskei te word, harde arbeid, uithongering, in kettings aangehou word, gebrandmerk word of selfs die dood ingesluit het. Nou ek het bietjie gaan kyk hierso na in britishmuseum.org en dan gaan kyk daar na slavery in ancient Rome. En hierdie was die Romeinse siening van slawe. Dit sê hierso: Under Roman law, enslaved people had no personal rights and were regarded as property of their masters. They could be bought, sold and mistreated at will and were unable to own property, enter into a contract or legally marry. En dit was dan die samenleving waarin hierdie mense in Efese groot geword het, waarin hulle gelewe het en die gebruike waarin hulle gewoond was. En hier kom Paulus en hy bring vir hulle 'n nuwe siening. Nee, julle moet hulle eer en respek toon. En hy dra aan hulle oor wat God aan die volk oorgedra het in die Ou Testament, oor hoe daar met slawe gewerk moet word, die respek wat vir hulle getoon moet word, die menslikheid. En hy dra hierdie idee ook aan hulle oor. Natuurlik vir baie van hulle was dit 'n vreemde konsep gewees, want hulle was gewoond aan die Romeinse standaarde gewees, en hier het hulle nou Jesus aangeneem, maar soos wat hulle Jesus aanskou het, en waar Jesus se woorde geleer het, waar Jesus sê, ek het nie gekom om bedien te word nie, maar ek het gekom om te dien, en waar Jesus homself gegee het, en dit die voorbeeld is vir al ons verhoudings, soos wat Paulus regdeur die boek Efesiërs vir ons noem, sien ons dat hulle hierdie nuwe siening kry van respek en liefde vir jou medemense, dat ons almal dieselfde Here het. Nou, die les het nie 'n vraag aan die onderkant van die dag, aan die einde van die dag nie, maar ek het 'n vraagie geplaas. Wat kan ons leer oor hoe om mense te behandel wat vir ons werk? So, ons het nie slawe in vandag se samelewing nie. Dank die Vader hier die invloed van die Bybel en het Christenbroers en susters opgestaan teen slavernij en einde daarin gemaakt. Daar is nog slavernij in die wereld, maar ons praat nou van toe dit 'n norm was. Ons is nie slawe nie, maar ons mag miskien mense hê wat vir ons werk. Miskien by die plek waar ons werk het ons mense wat onder ons is. Miskien is ons toesighouer, 'n voorman. Miskien is ons 'n bestuurder van 'n besigheid. Miskien het ons iemand wat in ons huis werk. Ek het baie mense wat onder my werk, nie dat ek hulle baas is nie, ek sien hulle as medewerkers, maar ek is oor hulle aangestel by Meals on Wheels. Nou die vraag is, wat kan ons leer oor hoe om mense te behandel wat vir ons, saam ons of onder ons werk, in hierdie gedeeltes? En wat vir my baie mooi uitkom hier so is, hy sê, en Here, julle moet dieselfde aan hulle doen. Wat is dieselfde? Wat is vir die slawe gesê om te doen? Om hulle eer en respekteer te doen soos vir die Here, aan hulle te doen soos wat jy dit aan die Here sal doen, om hulle te behandel asof jy die Here behandel. En ek dink dit is 'n baie goeie les vir ons. Natuurlik, Christus is die middelpunt van ons beweegrede, ons motivering in alles in hierdie lewe, in hierdie wêreld, en vir al ons verhoudings, nie net met ons beter helfte nie, ons man of ons vrou nie, ons kinders nie, maar ook met die ander mense met wie ons elke dag in aanraking is, ons medewerkers. En ek dink dit is 'n belangrike les, want daar is vandag selfs nog Christene, Seventh-day dag Adventiste Christene, wat hulle werkers vervloek en verskree. Natuurlik as die kerk daarvan te hore gaan kom, gaan hulle 'n probleem daarmee hê en die persoon sal aangespreek word, of hulle nou daarvan hou of nie. Want dit is nie waarvoor ons staan nie, ons staan op die woord van God, en soos wat Paulus hier sal voorstel, die liefde van Christus, vir almal, aan almal, deur almal. So alhoewel daai gebruik miskien in die Christenkerke kan wees, was, dis nie die standaard van die Christenkerk nie, dis nie die standaard van die Adventiste kerk nie. En ek dink ons almal kan iets hieruit leer, om ander mense, oor die algemeen, beter te behandel, deur na hulle te kyk, deur Christus se oë, en hulle te behandel soos wat ons Christus sou behandel het,
zou hij hier voor ons gedien het, of hier voor ons ons hoofd zou geweest het in levende lijven. En ik denk dit is een baie goeie les om te leren. Gesels met die commentaar gedeeld hieronder, deel asseblief die mening met mij en kom ons gesels saam. Jy sal sien, hier so op die lesie het ek hierdie geonderstreep medeburgers, huisgenote, medelede van die lichaam, die eerste is ook erfgename, ja, erfgename, dat ek hom ook onderstreep. En ek gaan my hoor as ek die les live record by die kerk met die lestyd, dit gaan 10 uur wees, wat ek begin met dit, soos wat die lesie begin 10 uur, op Sabara, gaan ek een bykie na hierdie punte kyk, so kom loer gerus in as u dit kan doen, of na die tyd as u by die huis gekom het. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir vandagse les, en hier waar ons kon sien hoe ons mekaar moet behandel, met liefde, met respect, met eer. Hemelse Heer, help ons asseblief om altyd Christus voor oor te hou, en die voorbeeld wat hy vir ons gestel het. Vader, ons bid het asseblief, in Jesus' naam, Amen. Baie dankie dat julle soms aangeskakel het vir vandagse les. Tot volgende keer. God se seën.